Welkom by vandag se dagboodskap. Ek dink julle het al reeds agtergekom dat die vrolike musiek wat vooraf gespeel het, vir ons daarop dui dat ons vandag met 'n vrolike psalm ook te doen het. En is reg dat ons ook 'n bietjie aandag gee aan vrolikheid en dat ons onsself dan herinner dat ons baie het om oor dankbaar te wees en oor vrolik te wees. Ons weet dat ons nie altyd ons omstandighede kan bepaal nie, maar ons kan bepaal wat ons houding daarteenoor is, wat ons reaksie daarop is, wat ons ingesteldheid daar rondom is. En daarom wil ek vandag baie graag met jou Psalm 33 deel. 'n Psalm wat ons baie graag sing as loflied in die kerk. In ons liedboek, in die ouer liedboek was dit: sing vrolik, hef die stem na bowe, regverdiges verhef die Heer. Dit pas opreg is God te lowe en uit te jubel tot sy eer. Die liedboek het Psalm 33 se woorde nou: sing juigend, sing 'n nuwe loflied, besing opnuut die Heer se naam. Bring nou 'n lofgesang met eerbied, soos wat dit gehoorsaam is, betaam. As ons Psalm 33 saam lees, dan vind ons vanaf vers 1 dat daar staan: jubel in die Here regverdiges, sing 'n loflied opregtes. Loof die Here met die lier, speel vir hom op die harp, sing vir hom 'n nuwe lied, speel met oorgawe, jubel dit uit. Al drie hierdie verse, baie mooi vertaal, met uitroeptekens aan die einde. En dis waarop ons vandag weer wil fokus, om 'n nuwe loflied tot eer van die Here te sing. Kyk rondom jou, sien daar is so baie dinge waaroor 'n mens absoluut liries kan raak en vir die Here kan dank, dat ons ook aan die ontvangkant kan wees van hierdie pragtige gawes uit sy hand uit. Vers 4. Hier verander die Psalm nou van waar dit 'n oproep was om die Here te loof en te prys, om ons daaraan te herinner dat die Here God die Skepper God is. Vers 4, wat die Here sê gebeur, alles wat hy doen staan vas. Hy het geregtigheid en reg lief. Die hele wêreld is vol van die Here se troue liefde. Deur die woord van die Here is die hemele gemaak. Deur sy bevel al die hemelliggame. Hierdie Psalm sluit aan by die eerste skepingsverhaal wat ons vind in Genesis 1, wat vir ons vertel hoe God net gepraat het. Hy het letterlik nie eers 'n pinkie gelig om iets te doen nie. Hy het net gesê en dit was daar. Natuurlik is die bedoeling daar agter dat die psalmdigter en ook die skrywer van die eerste skepingsverhaal ons daaraan wil herinner dat God hier die almagtige God is. Dat hy net hoef te sê en dit gebeur. Vers 7 brei daarop uit. Hy het die seewater laat saamkom soos in 'n dam. Die groot waters op een plek opgegaar. Die hele aarde moet die Here vrees. Al die bewoners van die wêreld moet vir hom ontzag hê. Want hy het gepraat en dit was so. Hy het beveel en dit was daar. So tot by vers 9 word hier vir ons beskryf dat God die Skepper God is. Maar vanaf vers 10 en verder, dan sien ons ook dat God nie net die Skepper God is nie, maar dat hy heers, dat hy in beheer is van alles wat in hierdie wêreld gebeur. Die Here verydel die planne van die nasies, vers 10. Hy laat hulle besluite op niks uitloop. Maar die planne van die Here staan vir altyd vas. Sy besluite van geslag tot geslag. Dit gaan goed met die nasie wie se God die Here is, met die volk wat hy vir hom as sy eie gekies het. Die Here kyk uit die hemel en sien al die mense. Van die plek waar hy as koning sit, sien hy almal wat onder op die aarde woon. Dit is hy wat hulle verstand gevorm het, wat al hulle werk deurgrond. Dit is nie deur 'n groot leer dat 'n koning wen nie, en nie deur groot krag dat 'n held behoue uitkom nie. Dit is nie waar dat die perd die oorwinning gee en dat sy groot krag redding bring nie. Dit is die Here wat sorg vir die wat hom eer, vir die wat op sy mag vertrou, om hulle van die dood te red en hulle in die lewe te hou in hongersnood. Ons vertrou op die Here. Hy is ons hulp en ons beskermer. Hierdie gedeelte sê vir ons dat nadat God geskep het en dat hy heers in hierdie wêreld, is hy ook die God wat steeds sorg. Hy is die God wat van elkeen van ons weet. Hoe, weet ek nie, maar dis hoekom hy God is. Hy kan dit doen. Hy is die God wat vanuit die hemel uit Elke mens op aarde sien, ook vir jou vandag, in jou eie omstandighede. En ons kan steeds weet dat God die God is wat in beheer is. Die Psalm kom in vers 21 tot hierdie aangrypende gevolgtrekking. Ja, in hom is ons hart bly. Op sy heilige naam vertrou ons. Op God drie-enig, Vader, Seun en Heilige Gees, vertrou ons altyd en in alle omstandighede. Ook vandag weer. Daarom het ons rede om vrolik te wees. Na die gevolgtrekking in vers 21 is daar 'n gebed in vers 22. En dit is 'n gebed wat gelowiges kan bid in hierdie wêreld, wat ek en jy vandag ook weer met vrolikheid kan bid, omdat ons weet dat daar 'n God is wat geskep het. 'n God wat heers, 'n God wat voorsien, 'n God wat omgee, 'n God wat by ons lewens betrokke is, en daarom kan ons vandag bid. Hou u liefde oor ons, Here, want ons stel ons vertroue in u. Leef vandag vanuit Psalm 33 se opgewektheid, se vrolikheid, se jubeling. Elkeen van ons, as ons net mooi kyk, sal ons genoeg redes sien om saam met die psalmdigter vandag te kan sê: Sing vrolik, hef die stem na bowe, sing juigend, sing 'n nuwe loflied, besing dit ook vandag deur jou lewe. Kom sing 'n nuwe lied vir hom. Kom sing 'n